Goeiemôre, liewe vriende. Vandag sal ek graag net 'n bietjie wil gesels oor die doop. Die doop het waarskynlik een van die grootste punte van twis binne die Christelike kerk oor die jare veroorsaak. Baie keer gaan dit oor kleinerige goedjies. Moet jy besprinkel of onderdompel? Moet jy klein gedoop word as 'n babaatjie? Of moet jy eers later wag dat jy self 'n besluit kan neem voordat jy gedoop word? En ek wil sê, as 'n mens na die beredenerings van beide kante luister, dan is daar het beide punte van waarde en is daar 'n goeie rede om na mekaar te kan luister, glo ek. Een van die foute wat wel gemaak word, is om, wanneer daar na die groot doop verwys word, word daar verwys na die feit dat Jesus gedoop is. En ek dink dis 'n kritiese fout, want dan word die doop van Jesus nie reg verstaan nie. En dit kan nie vergelyk word met of die kinderdoop of die groot volwasse doop nie. Dis nie dieselfde ding. Nou kom ek begin bloot by my tradisie. Ek is deel van die NG Kerk en ek glo en ek bely en doen selfs die kinderdoop is vir my belangrik. Mag ek ook net hierdie opmerking maak voordat ek aangaan met die kinderdoop en die betekenis daarvan sê, dis nie dat die NG Kerk nie groot doop nie. Wanneer iemand tot bekering kom en hy was nie voorheen gedoop nie, dan sal ons daar die persoon groot doop. Ons sal wel nie oordoop nie. Dis 'n belangrike onderskeid. Ons sê, as jy een keer gedoop is, dan staan dit vas. As jy deur 'n Christelike denominasie, wat bely dat Jesus Christus die Here is, en die enigste Here is, behoort, en jy kom oor na die NG Kerk toe, en jy is gedoop waar jy voorheen gedoop is, het sy dit klein of groot was, sal ons jou nie weer doop nie. Maar daar is sekere kultiese groepe, wil nie hier in 'n debat oor hulle gaan nie, wat uitgesluit is, wat ons hulle mense weer sal doop. Dis veral groepe wat die goddelikheid van Jesus ontken en daarom dan nie met ons belydenis ooreenstem nie. Nou waar gaan haal ons die kinderdoop? Ons gaan haal dit reeds ver terug in die Ou Testament. Nie die doop as sulks nie, maar die begronding daarvan gaan haal ons daar. God het met Abraham 'n belofte gemaak, 'n verbond gesluit, 'n ooreenkoms aangegaan. En daardie ooreenkoms het God beloof, ek sal vir julle 'n God wees. Ek sal dus vir julle sorg en met julle wees en julle lei deur die lewe en vir julle omgee. Maar ek wil van julle dan vra dat julle vir my 'n volk sal wees. Nou aanvanklik sou ons kon sê, maar dit is net geldig van Israel. Gedeeltelik waar. En die teken van daardie verbond wat met tussen Abraham en Jakob, Abraham en God gesluit is, was die besnydenis gewees. Die
besnijdenis het aangedui, dat jy aan die volk van Israël behoort het. En dit is net aan die mannelijke geslag gedoen, en het het op die achtste dag plaasgevind, toe jy nog een babaikie was, en toe jy self nog nie kon besluit of jy wel deel van hierdie theocratische volk wil wees nie, hierdie volk wat deur God regeer wil wees nie. Dit is vir my ook baie interessant dat wanneer Abraham die opdracht kry om die besnijdenis in te stel, dat hy sy, ons, dat hy almal wat onder sy huis is, sy slawe, die hele lot, groot en klein laat besny. Want die punt waaroor het gegaan het was, dat Abrahamse geloof, Abrahamse verhouding met die Here sou uiteindelik ook gestalte vind in die lewens van die mense wat onder sy dak is. Sy familie, sy gesinnetjie, maar ook sy slawe. Dis 'n gebruik wat dwarsdeur aangegaan het. Toe het Christus na die wêreld toe gekom. Christus het vir ons gesterf aan die kruis en opgestaan uit die dood en net voor hy weggaan in Matteus 28 kom gee hy die opdrag aan sy disippels dat hulle moet uitgaan en die mense sy disippels moet maak en dat hy hulle moet doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en dat hy hulle alles moet leer onderhou wat Christus die disippels geleer het. Goed, so daar kry ons die doop. Ons kry ook deur Paulus se geskrifte die idee en die indruk dat die doop uiteindelik die besnijdenis kom vervang. Gaan lees maar net Filippense 3 en ook Galasiërs, die eerste synodesitting in Jerusalem, wat juist oor hierdie ding gegaan het, waar die kerk, die vroeë kerk van die Here Jesus, uiteindelik by die punt gekom het om te sê, is nie meer nodig dat jy besny moet word nie. Die besnijdenis is 'n teken dat jy aan die volk van Israël behoort. En as jy uit die heidendom kom en jy word 'n Christen, dan is dit nie nodig dat jy besny moet word nie. Jy word nie nou deel van die gesin van God nie. Want daar het 'n nuwe era ingetree. Daar het 'n nuwe verbond tot stand gekom. En daardie verbond se teken is die water. Die doop het die besnijdenis vervang. So aan die een kant is daar voortgaan, word daar voortgegaan met die ou verbond, in die sin dat dit nog dieselfde God is, wat met die nuwe volk van hom, die kerk van hom, dieselfde ooreenkoms aangaan, as wat hy met Abraham aangegaan het. En word Abraham die vader dus van die geloof, omdat hy geglo het, Hebreërs. En daar is 'n stuk diskontinuïteit, iets wat nie meer voortgaan nie, iets wat verander het, en dis die teken. Nou word die teken toegedien ook nie net aan seuns nie, maar ook aan dogters. Dit word meer inklusief. Dis nou 'n teken wat heidene ook insluit en Jode. Almal word ingesluit. En dis die eerste belangrike ding wat ons rondom die doop vir mekaar moet sê, of hy klein of groot is, dit sluit almal in. Almal in. In
met die voortgang van die verhouding met die Here van Abrahamse tyd dwars deur, het die doop ook uiteindelik kinders ingesluit, babas ingesluit, soos wat het baba Joodse seentjies ingesluit het. Nou, hoe kom ons daarby uit, lieve vriende? En hier wil ek graag net 'n bietjie sê wat die doop beteken. En ek probeer dit baie eenvoudig verduidelik, en dalk te eenvoudig, dis 'n saak vir 'n ander dag. Maar die doop is 'n teken en die doop is 'n seël. Die doop is 'n teken waarvan? Die doop is 'n teken dat Jesus Christus na hierdie wêreld toe gekom het en dat hy dit wat ons van God skei, naamlik sonde, kom wegneem het deur die prys wat die sonde kos, naamlik die dood, op hom te neem toe hy aan die kruis gesterf het. Dis 'n teken dus van die afwassing van die sonde, die skoonmaak van die sonde, die sonde van die verlede, die sonde van vandag, maar ook die sonde wat voorsien word in die toekoms ek gaan doen, omdat ek aan Christus behoort, is ook daar die sonde vergewe en afgewas. Ek moet net nie daarin volhard nie, ek moet daarmee breek, ek moet van die ou mens ontsla raak. Is net die ou mens wat nog sonde kan doen. Die nuwe mens, die een wat in Christus is, hy kan eintlik nie meer sonde doen nie. Want hy is 'n nuwe mens. Die mag wat sonde oor ons het, is gebreek deur die kruis en die opstanding van Christus. Wow, wat 'n wonderlike ding. Natuurlik is die water 'n simbool van die afwas van sonde en van die skoonmaak van sonde, van die herstel van die verhouding tussen my en God. Maar die doop is ook 'n seël. Die doop is 'n seël in hierdie sin dat dit my kom in lyf in die huisgesin van God. Dit verseël my as een van God se kinders. Ek gebruik altyd 'n beeld uit die boerderygemeenskap. 'n Boer merk al sy diere. Het sy diere 'n dingetjie aan die oor of 'n chip wat iewers ingeplant word of 'n brandmerk op die bout, maar 'n dier word gemerk met die merk van 'n bepaalde boer. So dat as daai dier iewers gesteel word of wegloop of wegkom en iemand anders hom vind, hulle kan weet hierdie dier behoort aan boer A. Dit is sy eiendom. En so kom God en hy plaas 'n seël op ons voorkoppe en hy sê, liewe Leon, jy behoort aan my, jy is deel van my huisgesin. Jy is deel van die nuwe volk wat tot stand gekom het toe die kerk deur die Gees begin is. Wow, vriende, is dit nie wonderlik nie? Maar hier is die groot ding rondom die kinderdoop dan nou. Sien, ons doop kindertjies, want ons sê, as jy 'n gelowige ouer is, en jy behoort aan die Here, dan behoort jou kinders ook aan die Here. Want weer die keer, die voorbeeld van die boer, nou het hy 'n klomp ooie op sy plaas, hulle raak dragtig, hulle lam, hulle is nog, daai lammers behoort aan hom, aan daardie boer, en hy gaan hulle onmiddellik merk, dat daar geen twyfel is aan wie hulle behoort nie. En so kom die Here, en hy kom merk ook ons kinders, en hy kom sê alreeds,
heel aan die begin, wanneer hulle nog klein is, jy is myne, jy is ook deel van my huisgesin. Natuurlik met hierdie kind groot word, en het hierdie ouers 'n verantwoordelikheid om hierdie kind van hulle so groot te maak, dat hulle ook die Here sal leer lief kry, en die Here sal dien. En dan, met doopouers sou ek dan hierdie gesprek ook hê, rondom hoe leef julle? Hoe lyk julle eredienst bywoning? Hoe lyk julle stilte tyd? Hoe lyk julle huisgodsdienst? Hoe lyk die manier hoe julle optree teenoor ander? Van daarin gaan julle kind, wat soos wat hy groot word, leer dat julle die Here liefhet en ook besluit om die Here lief te hê openlik. Maar hier kom 'n volgende belangrike punt. Toe die Here die verbond met Abraham gesluit het, was dit nie Abraham wat na die Here toe geloop het en gesê, Here, jo, ek wil baie graag hierdie volgende verbond met u sluit nie. Nee. Abraham het dit nie eers in sy wildste drome gedink nie. Dit was God wat die initiatief geneem het en na Abraham toe gekom. Dit was deur God se liefde, deur God se genade, dat hy na Abraham toe gekom het. Abraham het eerste vir, God het eerste vir Abraham gekies, lank voor Abraham vir God gekies het. En dit is die belangrike hier. Dit gaan oor genade. Daarom noem ons het ook 'n genadeverbond. God kom reeds wanneer daar die ou babaatjie nie eers mama of papa kan sê nie, wanneer die kerm en die huil maar oor slaap en kos gaan, dan reeds kom die Here en hy sê, Baba Pietie, ek weet, jy kan my nie kies nie, ek weet, jy kan nie vir my sê, jy wil met my 'n verbond hê nie, maar raai wat, ek wil dit vir jou sê, ek het jou ouers lief, hulle behoort aan my, en daarom wil ek ook my verbond van genade met jou aangaan, ek wil vir jou sê, voordat jy my kan kies, voordat jou werk, jou prestasie is, wil ek hê, jy moet weet, het ek jou eerste lief gehad. Is dit nie wat 1 Johannes 4 sê nie, God is liefde, God het eerste lief gehad nie. En so kom bewys hy dit ook in die doop, my liewe vriend. So kom bewys hy dit ook in die doop. Is dit nie wonderlik? Daarom hou ek vas aan die kinderdoop. Met al die argumente daarteen en al die argumente daarvoor, maak dit nog steeds vir my die beste sin. Ek weet dat mense baie besonderse ervaring het in die groot doop ook. En dat dit baie keer tot 'n reuse, wonderlike inkeer in hulle lewe of daarmee gepaard gaan. En ek respekteer dit. Ek respekteer dit. Ek denk nie, ou moet dit net afmaak. Maar die probleem wat ek baie keer het, is dat dit nie gaan oor God wat eerste lief gehad het nie. Dis nou ek wat tot bekering gekom het, ja, dalk deur die werk van die Heilige Gees en die woord en alles, en is ek wat nou gereed is om hierdie commitment aan die Here te maak. Dit is ek wat in die middelpunt staan en nie God nie. Daar lê my probleem baie keer. Dit is nie altyd waar nie, maar meeste van die kere dink ek dit is. Ek wil.
En daarom. Daarom laat ik mij groot doop. En laat ik net hierdie ding oor Jesus' doop sê. Jesus' doop gaan nie oor bekering nie. Jesus' doop was die bevestiging van sy roeping om uit te gaan en die bediening te leef wat hy gedoen het. Het was die begin van sy bediening. En God het daar die bediening gelegitimeer in sy doop, want hy was sonder sonde. Daar was geen sonde wat afgewas moes word, soos wat die Johannes doop was nie. Die bedoeling van Johannes doop was dat mense gekom het om hulle sonde te laat afwas. Hulle tot bekering te laat kom. Een laaste puntjie, daar is baie voorbeelde in die Bijbel. Cornelius kom tot bekering. Sy hele huis word gedoop. Die gevangene, terwyl Paulus en Silas in die tronk is, die aardbewing ruk en hulle vrygelaat word en voor hy homself kan doodmaak die wag, keer Paulus hulle om en kom hy tot inkeer en bekering en sy hele huis word gedoop. Gaan lees weer. Nou of daar babatjies by was, weet ek nie, maar ek kan my indink dat het ook so was. Daar is 'n goeie moontlikheid. So ek dink, wanneer ons met mekaar oor die doop praat, met ons met groter omsigtigheid daaroor praat, en baie meer genuanceerd daaroor praat, en mekaar help in hierdie verband. Ons hoef mekaar nie te demoniseer, omdat die een so doop en die ander een anders doop. Doop is die doop. Laaste punt. Ouens vra altyd vir my, gaan ek hemel toe as ek nie gedoop is nie? My antwoord is, die doop red niemand nie, liewe vriende. As Jesus aan die kruis hang en die een rower tot bekering kom, dan sê Jesus vir hom, jy gaan vandag nog saam met my in die paradijs wees. Hy sê nie vir hom, o, jete my op maat, jy moet eers gedoop word nie. Nee, hy is gered, sonder die doop. Doop, is maar net die teken, die verseëling daarvan. God kom sê in die doop, ek het jou lief. My liefde vir jou gaan nooit verander nie. In die nagmaal beleef ons daar die liefde elke keer opnuut en vars, wanneer ons die brood en die wyn geniet. God gaan ons nie meer as een keer deel van sy gesin maak nie. As ek gebore is in 'n gesin, is ek deel van die gesin. Klaar, finish, klaar. Of as 'n gesin my aangeneem het, en my deur die jare met liefde versorg het, en help ontwikkel het, dan is ek deel van die gesin. Ons hoef nie elke jaar na die hof toe te gaan, dat die hof dit bevestig nie. Ons hoef nie elke keer weer terug te gaan na die Here en te sê, Here, is ek nog deel van u huis nie? Is ek nog deel van u huis? Nee, daarom is het eenmalig, glo ek. Die nagmaal is daarom ons te herinner. God se liefde vasstaan, dat het bewys is aan die kruis, en dat niks dit kan verander. Dit my gesprek oor die doop, lieve vriende, en ek hoop, dit help vir julle, om ook 'n bietjie net te verstaan, waar ons vandaan kom met dit. Seënwense vir julle, en mag die Here met julle wees. Tot ons weer kuier, tot ziens.